Nou ja, kom ek gaan vir julle sê vanmôre. 'N mens op pad hiernatoe besef ek net weer eens hoe kort die lewe is. As 'n mens terugdink aan jou lewe, dit voel soos gister wat jy skool klaar gemaak het. Wie van julle kan nog julle skool daar onthou? Ja. Dit voel soos gister. Dit voel nie soos lank gelede nie. En ek wil vir jou sê, die tyd gaan so vinnig verby. En daarom is dit belangrik dat hierdie tyd waarin ons nog lewe, ons lewe voor die koms van die Here, en ons niemand kan stry dat die koms van die Here voor die deur is nie. Ek wil vir jou sê, maak seker dat jou saak met die Here reg is. Want voordat jy jou oë uitvees, hierdie lewe verby, en staan jy voor die troon van God. Maar prys die wonderlike naam van die Here. As ek vanmôre se boodskap 'n titel kan gee, is dit eintlik 'n baie interessante perspektief waarna ek wil gaan kyk. Ek het baie jare gelede, toe ek net so begin het in die bediening, het ek 'n preek gedoen genaamd Judas se val. En dit was baie jare terug dat ek hierdie preek gedoen het, Judas se val. En ek het 'n bietjie gekyk hoekom het Judas tot 'n val gekom. En dit is nogal baie interessant as ons gaan kyk na sekere mense in die woord van die Here wat tot 'n val gekom het. Kan ons nogal baie leer uit hulle foute uit. En kan ons baie leer hoekom het hulle tot 'n val gekom. En vanmôre wil ek, as ek die boodskap by titel gegee, wil ek bietjie uit 'n ander perspektief uit gaan kyk na Dawid en Goliat. Ek wil vanmôre bietjie gaan kyk na Goliat se val. En dit is 'n baie bekende gedeelte in die woord van die Here wat ons almal baie goed ken. En ek het al baie preke gedoen oor Dawid en Goliat. In die verlede het ek eendag 'n preek gedoen van hoe maak 'n mens reus dood. Julle kan daai boodskap ook gaan luister wat 'n baie powerful woord van die Here is. Maar ek wil hê as julle julle Bybels het om saam met my te blaai na die boek van 1 Samuel toe. 1 Samuel na 'n baie bekende gedeelte, 1 Samuel hoofstuk 17. En ons gaan die gedeelte lees van Dawid en Goliat. Maar ek wil 'n paar pertinente punte gaan uitlig vanmôre uit Goliat se val uit. Nou ons almal weet wat het gebeur, dat Dawid het Goliat verslaan, dat daar was oorlog geweest tussen die Israeliete en die Filistyne. En ons gaan net so vinnig deur hierdie gedeeltetjie lees. En laat ons net weer dit ons bietjie ons geheue verfris vir julle wat laas keer hierdie storie gehoor het op Sondagskool. Ons bietjie die geheue verfris vanmôre. Ons lees daar in 1 Samuel 17 en ons gaan ons vanaf vers 1 lees. Ons gaan 'n hele gedeelte lees. En dis 'n lang gedeelte, maar kom ons lees dit vanmôre. Ons spandeer 'n bietjie tyd in die woord van die Here vanmôre. Amen. En die Filistyne het hulle leer versamel in die oorlog en bymekaar gekom op Sogo wat aan Juda behoort en laar opgeslaan is in Sogo en Aseka en Ephes-Damin. Maar Saul, die manne van Israel by ingekom en die laar opgeslaan in die dal van die terpentynboom en hulle in slagorde teenoor die Filistyne opgestel. En die Filistyne het dus kan teen die berg en die Israeliete oor kan teen die berg gestaan sodat die dal tussen hulle was. Toe kom daar 'n baasvegter uit die laars van die Filistyne met die naam van Goliat van uit Gat. Sy hoogte was 6 L en 'n span, dis omtrent so 3 meter. En dit was daar was 'n koperhelm op sy hoof en hy het 'n panser van skubbe aangehad. Die gewig van die panser was 5000 sikkels koper, dis omtrent 70 kg. En skeenplate van koper was aan sy bene. So hy het 'n armer gedra van omtrent 70 kg. Imagine yourself. Hy is 3 meter lank en hy groot en hy dra 'n armer van 70 kg. Dis bietjie wyd, hoor. Die steel van sy spies was soos 'n wewersbalk en die lem van sy spies was van 600 sikkel yster en die skilddraer het voor hom uitgeloop. En hy het gaan staan en roep na die slagordes van Israel en sê en vir hulle gesê: "Waarom trek julle uit om in slagorde op te stel as ek hierdie Filistyn en julle die dienaars van Saul nie kies vir julle 'n man uit dat hy na my toe kan afkom? As hy teen my kan veg en my verslaan, sal ons julle slawe wees, maar as ek hom oorwin en hom verslaan, moet julle ons slawe wees en ons dien." Verder sê die Filistyn: "Ek daag die slagordes van Israel vandag uit, gee my 'n man dat ons saam kan veg." En toe Saul en die hele Israel hierdie woorde van die Filistyn hoor, was hulle verskrik en baie bevrees. En Dawid was die seun van die Efraïet uit Bethlehem Juda met die naam van Isaï en hy het 8 seuns gehad en die man was in Saul se dae oud, op jare gekom onder die manne, maar die 3 oudste seuns van Isaï het Saul al die oorlog gevolg. En die naam van sy 3 seuns wat in die oorlog gegaan het was Eliab, die oudste van Abinadab en die derde Samma.
David was die jongste, terwijl die drie oudste Saul gevolg het. David het heen en weer gegaan van Saul om die kleinvee van zijn vader in Bethlehem op te pas. En die Filistijn het s'morgens vroeg en s'aans nader gekomen en gaan staan 40 dagen lang. So hier kan julle sien, elke dag, 40 dagen lang, het ou Goliat uitgekomen en hulle uitgetaard en hulle geroep. En hy het die hoop gehad, hulle sou opgee. Want ek meen, 40 dagen, niemand het die guts gehad om hom te fight nie. Gewoonlik in so'n geval wat sou gebeur het, hulle sal naderhand moed opgegee het en gesê, ag nee, wat het help, hierdie is 'n last case. Jy weet, en dis eigenlijk wat hulle op gehoop het. Toe het Isaï aan sy seun David gesê, neem toch vir jou broers die eva van hierdie gebraaide koring en hierdie 10 brode en bring het gauw vir jou broers naar die laar toe. En dan so het hy nou aangegaan, nou gaan ek so'n bietjie skiep. En dan gaan ons hier so optel daar so verder in vers 24. Maar toe al die manne van Israël die man sien, vlug hulle vir hom weg, want hulle was baie bang. En die manne van Israël sê, het julle die man gesien wat daarop kom, want hy kom om Israël uit te daag, en die koning sal die man wat hom verslaan oorlaai met groot rijkdom, ook sal hy sy dogter aan hom gee en sy familie in Israël vrystel van belasting. Daarop het David die manne wat by hom staan gevra en gesê, wat sal met die man gebeur wat die Filistijn verslaan en die smaad van Israël wegneem? Van wie is hierdie onbesneden Filistijn dat hy die slagordes van die levende God durf uitdaag? En die manskappe gee om diezelfde antwoord, so sal met die man gebeur wat hom verslaan. Dus sy oudste broer Eliab, om met die manne oor spreek, het Eliab baie kwaad geword en vir David gesê, waarom het jy eigenlijk afgekom en dan weet jy daar die klompie kleinvee in die woestijn afgegee? Ek ken jou vermetelheid en die boosheid van jou hart, want jy het afgekom om die gevecht te sien. En David sê, wat het ek nou gedoen? Ek vraag maar dit. En hy het op weggedraai na iemand anders in diezelfde woorde gesprek en die manskappe met hom geantwoord volgens die eerste woorde. Toe hulle die woorde hoor dat David spreek en het voor Saul meedeel, het die hom laat haal. En David het aan Saul gesê, laat die manne, ze moet toch niet ter wille van hom sink nie. Die dienaar sal gaan en teen hierdie Filistijn veg. Maar Saul het David geantwoord, jy kan nie na hierdie Filistijn toe gaan om teen hom te veg nie, want jy is een seun en hy is een krijgsman van sy jeug af. Daarop sê David aan Saul, en dit is baie belangrijk, jy is een seun en hy is een krijgsman van sy jeug af. Daarop sê David aan Saul, die dienaar het voor sy vader die kleinvee opgepas. En as daar een leeuw of een beer kom, en as die kleinvee uit die dorp wegdra, dan gaan ek achter hom aan en verslaan hom en ruk het uit sy bek uit. En as hy by aanval gryp, kom aan sy baard en verslaan hom en maak hom dood. Die dienaar het die leeuw sowel as die beer doodgeslaan, en met hierdie onbesneden Filistijn sal het gaan net soos met een van hulle, omdat hy die slagordes van die levende God uitgedaag het. Verder sê David, die Here wat my gered het uit die klauw van die leeuw en uit die klauw van die beer, hy sal my red uit die hand van hierdie Filistijn. Toe sê Saul vir David, gaan en mag die Here met jou wees. En Saul het David sy kleren laat aantrek en een koper helm op sy hoofd gesit en hom een panser laat aantrek. En David het sy swaard bo oor sy kleren vastgegoord en toe hy moest dit besdoen om te loop omdat hy dit nooit probeer het nie, sê David vir Saul, ek kan nie hierin loop nie, want ek het dit nog nooit probeer nie. En David het dit uitgetrek. Daarom neem hy sy staf in sy hand en soek vir hom uit die spruit 5 gladde klippe uit. En steek het in sy herderstas wat hy gehad het, namelijk die slingersak. En met sy slinger in sy hand het hy nader gekom naar die Filistijn. Ook die Filistijn het al nader en nader gekom naar David en die skulddraer voor hom uit. So het is belangrijk dat hulle nader gekom het aan mekaar. Toe die Filistijn opkyk en David sien, het hy hom veracht, omdat hy een seun was, rooierig met een mooi voorkomst. En die Filistijn het vir David, is ek 'n hond, dat jy met stokke na my toe kom. En die Filistijn het David vervloek by sy gode. Verder sê die Filistijn vir David, kom na my toe dat ek jou vlees en die voels van die hemel en die dieren van die veld kan gee. Maar David sê vir die Filistijn, jy kom na my toe met 'n swaard en 'n spies en met 'n lans. Maar ek kom na jou toe in die naam van die Here van die leerskare, die God van die slagordes van Israël, wat jy uitgedaag het. Vandag sal die Here jou in my hand oorlewer, dat jy jou kan verslaan en jou hoof van jou wegneem. En die lyke van die leer van die Filistijne vandag aan die voels van die hemel en die wilde dieren van die aarde kan gee, sodat die hele aarde kan weet dat Israël 'n God het. Dan sal die hele menigte moet erken dat die Here nie die swaard en die spies verlos nie, want die stryd behoort aan die Here en hy sal julle in ons hand gee. Toe die Filistijn om dan klaarmaak en aldeer nader kom om David te ontmoet, loop David gauw naar die vegterrein om die Filistijn te ontmoet. Nou kan julle sien, David, Goliat kom aan, dit is belangrijk hierdie wat ek nou sê. Jy moet nou in jou geest gesien, die Filistijn kom daar met David haas om naar die gevechtterrein, naar die positie wat hy moet inneem.
En David steek sy hand in die tas en neem 'n klip daaruit en slinger en hy tref die Filistyn in sy voorhoof, sodat die klip in sy voorhoof indring en hy op sy gesig in die grond val. So het David aan die Filistyn oorweldig met 'n slinger en 'n klip en hy het die Filistyn verslaan en hom gedood alhoewel daar geen swaard in Davids hand was nie. Daarop het David gehardloop en by die Filistyn gaan staan en sy swaard geneem, dit uit sy skede getrek en hom van kant gemaak en hy het daarmee sy hoof afgekap. Toe die Filistyne sien dat hulle held dood was, het hulle gevlug tot so ver. En daar het David toe nou vir Goliat verslaan. Nou wil ek vanmôre 'n bietjie met ons gesels oor Goliat se val. Wat het bygedra tot Goliat se val? Nou daar is baie aspekte waarna 'n ou moet gaan kyk in hierdie gedeelte. En waarom het Dawid het reg gekry om Goliat te oorwin? Ja, die eerste natuurlike antwoord is die Here het Goliat in Dawid se hande gegee, obviously, né? Maar wat was Goliat se swakhede? En wat kan ons vandag as kinders van die Here leer uit Goliat se swakhede? En wat kan ons leer uit Goliat se foute? En wat kan ons leer uit Goliat se val? Wat op die einde van die dag sy lewe gekos het? En toe ek hierdie gedeelte lees en hierdie gedagtes kom by my op, toe besef ek maar, daar's baie van Goliat se swakhede wat in vandagse tyd ook vir ons van toepassing is, waarvoor ek en jy moet waak, want dit kan ons val ook kos. En alles in die Bybel het betekenis, en so ook in hierdie gedeelte. Kom ons kyk 'n bietjie na een van die grootste dinge wat ek raak gesien het, van hierdie gedeelte van Goliat. Die eerste, wil ek sê, swakheid wat Goliat gehad het, wat bygedraai tot sy val, is Goliat het swak sig gehad. Hy het swak sig gehad. Nou, as jy 'n bietjie gaan kyk, omdat hy 'n reus was, omdat hy groot was, gewoonlik in sulke groot mense soos dat in sy geval was, is daar gewoonlik 'n genetiese afwyking. Ek weet nie hoe jy sê dit in Afrikaans nie, maar ek dink jy spreek dit uit aromelogie. Hulle noem dit 'n aromelogie of iets in die lyn. Dit is 'n groeihormoon wat te veel geaktiveer word in die liggaam as jy na medies gaan kyk. En daai produseer 'n sekere groeihormoon wat ook sy sig kan beïnvloed. En dit kan ons optel in hierdie gedeelte, want wat het ons gesien hierso? Hy was, as jy gaan kyk na Goliat se vegkuns, hy het one-on-one geveg. Hy het nie op 'n distansie geveg nie. Hy kon nie op 'n distansie veg nie. Hy kon nie so ver sien nie. So, een van sy swakhede was dat hy swak sig gehad het en daarom het hy gesê, kom nader na my toe, kom hier na my toe. Want hoekom? Want laat ek jou kan sien, laat ek kan sien waar jy is. So, maar die vyand het nie geweet, Goliat sy oë was swak nie. Want hulle sou nie bewus gewees het van sy swak sig nie. Want jy gaan ons nie vir jou vyand vertel wat is jou swakheid nie. Maar 'n ding wat bygedra het, dat hy het swak sig gehad. En weet jy, dit is nogal vir my baie ironies as ons vandag gaan kyk na die kind van die Here. Wat sê die woord vir die Here vir ons? Een van die bekendste gedeeltes in die Bybel, Psalm 119 vers 105. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Dat die Here se woord gee vir ons 'n riglyn, gee vir ons 'n padkaart, gee vir ons aanduiding waarheen ons moet loop, waarheen ons moet beweeg. Maar weet julle wat is interessant geweest van Israel? Nou praat ek 'n bietjie van nou gaan ek ook Goliat se fout deurtrek na Israel toe, want Israel, en dan gaan dit so 'n bietjie vergeestelik, het ook 'n fout gehad. Hulle was ook blind geweest. En dit het ook Israel se val gekos. Israel was blind geweest vir wie Jesus was. Israel was blind geweest dat hy die Messias was. So ons gelees daarso Romeine hoofstuk 11 vanaf vers 7 tot en met vers 10. Skryf by apostel Paulus en hy skryf oor Israel dat hulle blind was om Jesus te herken as die Messias. Hy sê, wat dan wat Israel soek, dit het hy nie verkry nie. Maar die uitverkorenes het dit verkry, die ander is verhard. Soos geskrywe is, God het hulle gegee 'n gees van diepe slaap, oë om nie te sien nie en ore om nie te hoor nie tot vandag toe. En Dawid sê, laat hulle tafel vir hulle wees 'n vangnet en 'n struik en 'n struikelblok en 'n vergelding. Laat hulle oë duister word om nie te sien nie en buig hulle rug vir altyd krom. Hoor wat sê Dawid oor Israel as hulle wegbeweeg van die Here af. Dit is Paulus haal Dawid se woorde hier aan waar hy sê
Laat hulle tafel vir hulle wees, een vangnet en een struik, en een struikelblok en een vergelding. Hoekom? Omdat hulle nie oë het om te sien nie. En ek wil vir jou vandag sê, hoe meer jy jou oë van die kruis afhaal, hoe meer jy, en as ek praat van die kruis, praat ek van Jesus' volbringde werk aan die kruis. Hoe meer jy jou focus van Jesus gaan afhaal, en hoe minder jy gaan raak sien en besef wat Jesus' volbringde werk aan die kruis beteken en wat het behels, gaan dit bydra tot jou val. Die oomblik wanneer jy jou focus van die kruis afhaal, in alle opsigte van jou leven, gaan dit bydra dat jy val, dat jy verblind raak, en wat gaan gebeur? Jy gaan net soos Israel blind raak, jy gaan val. Net soos Goliath die mooi kon sien nie, gaan dit bydra tot jou val. Want die vijand byt dit uit. Die oomblik as jy jou focus van die volbringde werk van Jesus afval, van die kruis, kom ons vat een voorbeeld, vir jou redding, of jou verlossing. Wat gaan met jou focus gebeur? Jy gaan dit plaas op iets anderste. Jy gaan blind wees vir wie Jesus is. En wat gaan gebeur in jou geestelike lewe? Jy gaan tot die val. Jy gaan die mekaar raak. Jy gaan valse leerstellings begin aanhang. Jy gaan van die pad af begin raak. As jy jou oë en jou focus van die evangelie afval, ten opsigte van jou lewenswandel, wat gaan gebeur? Jy gaan gevangene wees van sonde. Jy gaan daarin vastbly sit. Jy gaan nooit vrykom nie. Want hoekom? Jy gaan begin weer opraai deur die vlees. Kan jy sien dat geestelike blindheid is 'n baie gevaarlike ding vir die kind van God. Daarom sê hy vir ons in die woord van die Here dat in Hebreërs 12 vers 1 en vers 2, daarom dan terwyl ons dan 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en die voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdraai het en die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Hebreërs 12 vers 1 en 2. Hy sê vir ons, hou jou fokus op Jesus. Swak sig gaan jou laat val. Oomblik as jy jou sig afval, laat swak word en die vlees wil opruit. Maar ek wil die wetsisteem aanhang vir my redding. Of ek wil hierdie dit of dat aanhang vir my redding. Of ek wil weer teruggaan na die besnijdenis toe. Of ek wil weer teruggaan na my Hebreëse wortels toe. Of ek wil na 'n ander weg vat. Ek wil my eie weg vat. Nie Jesus Christus nie. Nie Jesus wat gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe nie. Wat gaan gebeur? Jy gaan val. Jy sien, die fokus op die boodskap van die kruis, op die evangelie, geef jou oorwinning. Het geef jou oorwinning oor sonde. Het geef jou oorwinning in jou geestelike lewe. Dit bou jou geloof op. En weet jy wat is nog een ding? As jy jou fokus van die boodskap van die kruis afhaal, dan verloor jy hoop. Van dan begin jy vas te kyk in die wêreld, jy begin vas te kyk in die dinge van die wêreld. Dis wat my gys so mooi sê, jy word kortsigtig. En dis precies wat Goliath sy fout was. Hy was kortsigtig. Hy kon nie mooi sien nie. En op die einde van die dag, het dit sy lewe gekos. Tweede ding wat ons achter gaan kom van Goliath in hierdie gedeelte is, hy was baie arrogant, trots en hoogmoedig. Hy was verskriklik arrogant, trots en hoogmoedig gewees. En hoor het sy Spreuke 16 vers 18, trotsheid kom voor die verbreking en hoogmoed kom voor die val. Trots en hoogmoed en arrogantie. Hy sien, in vandagse tyd sit ons met die ding van wat ons noem menseregte. En ons sit in hierdie tyd een ding waar elke sê, maar ek glo wat ek wil glo. En ek sê wat ek wil sê. And it's my way or the highway. Beterweterigheid, hardkoppigheid, arrogantie, trots en hoogmoed. Weet jy, die mens het so trots geword in wie hy is en wat hy bereik het. Dat hulle begin het om hulle afhanklikheid van God weg te gooi. Jy sien, David was totaal en al afhanklik van God. David was nederig, hy was in die wereldse oe was hy eindelijk niks. Hy was eindelijk niks. Maar in sy hart het hy geweet, hy het die Here.
In sy hart was hy 'n koning. In sy hart het hy geweet, maar ek dien die Here van die leerskare. My krag is alleenlik van God af. Ek is alleenlik wie die Here my toelaat om te wees. Die Here laat my toe om 'n skaapwagtertjie te wees. Dis wat ek is. Maar ek is te deur die genade van die Here. En ek weet wat die Here in my geïmplementeer. Dis Dawid se gedagtes gewees. Maar in vandag se tyd is die mense trots en hoogmoedig. Hoe het die duivel geword? Deur trots en hoogmoed. Trots en hoogmoed. Het hy tot 'n val gekom. Jy sien, en hier kry ons dit ook, waar hy so trots en hoogmoedig was, hy was so vol van homself. God uitgedaag. Sê, jy sal ook vir my sê, Henko, ek daag nie die Here uit nie. Kom, ek gaan vir jou eerlik wat sê, ek dink as ons bietjie mooi gaan kyk in ons lewe, gaan mense verbaas wees, hoe baie daag hulle eintlik die Here uit. Deur in ongehoorsaamheid te wandel, deur doelbewus teen God se woord te rebelleer. Wanneer jy weet wat God se woord oor sekere dinge sê, maar jy sal opsetlik daarteen rebelleer. Dan, let's bring it closer to home. Dit is een vorm van arrogantie. En dit is wanneer een mens tot die val kom. Want op die einde van die dag, gaan jy teen God se woord. En as jy teen God se woord gaan, is jy teen God. Net soos wat Goliat was. Jy sien, daarom moet ek en jy as kind van God, vir al die tyd waarin ons leef, moet ons waak, om nie teen God se woord op te tree. As God se woord gesê het, iets is verkeerd, iets is nie reg nie, dan is het so. Maak nie saak wat menseregte sê nie. Maak nie saak wat die wêreld sê nie. As God gesê het, iets is vir sy siel 'n gruwel, dan is dit 'n gruwel. Ek en jy kan dit nie goed praat nie. Ek en jy kan dit nie gaan verdedig nie. En kom ons wees eerlik, hoeveel mense regverdig hulle self? Hoeveel van ons regverdig ons self en wil altyd die verduideliking gee, maar dit is die rede hoekom ek dit en dit en dit gedoen het of so op en so en so opgetree het. God sê, aan my kom die wraak toe. Hoeveel van ons wil wraaksugtig wees? God sê, moenie haat nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hoeveel van ons doen dit? Op die einde van die dag, wat doen ons? Ons kom teen God se woord. God se woord sê, leef heilig, want ek is heilig. Wat maak ons? Ons raak ook trots en hoogmoedig. Ja, maar Henko, ek is maar so gebore en so gelat staan. Ek kan nie help nie. Jy het vrye wil gekry. Hy was arrogant, trots en hoogmoedig. Daarene wat fout dat ek agtergekom het van Goliat, hierdie gedeelte lees, hy was eintlik skadeloos gewees. Kom ek jou vertel hoekom. Hy was 10-10 uitgemergel van al die gevegte wat hy moes baardig, want hy was 'n soldaat van sy kinderdae af. Hy het geen kinderlewe gehad nie. Hy is grootgemaak as 'n soldaat. Dink 'n bietjie hoeveel gevegte was hierdie man betrokke in gewees. En hy het ook gemaklik geraak met sy posisie wat hy gehad het. Dat hy was 'n baasvegter. En dit het hom eintlik blind gemaak vir die feit en vir die realiteit dat hy tot 'n val kan kom. Want hy was, wat het al die Israeliete gesê van hom? Hoe het hulle hom beskryf? Hulle het gesê, jy is 'n ou skaapwagtertjie, maar hierdie man is 'n baasvegter van sy jeug, van sy kunst daar af. Ek wonder hoeveel gevegte het Goliat in sy lewe geveg. As hy van sy kinder daar af geveg het. Eindelijk was hy skadeloos in die sin van, want hy was al so vol van onsself, hy het gedink, hy kan iets wees. Maar hy was al klaar uitgemergel van die geveg. Weet jy wat is nogal vir my interessant, hy het 40 dale uitgetart. Gewoonlik die skadeloosste persoon is gewoonlik hier by die grootste mond. Gewoonlik die een wat die meeste niks werd is, is gewoonlik die grootste mond oor alles. Kom ons kyk 'n bietjie die kerk ook self. Gewoonlik jy wat die meeste kritiek lewer, is gewoonlik jy wat die minste doen. En die minste betrokke is. Dis,
Hulle sê mos any fool can criticize, but and most fools do. Baie selfversekerd geraak, ja. Hy het gemakkelijk geraak met homself. En hoor wat sê 1 Korintiërs 10 vers 12. En hierdie is 'n baie gevaarlike punt wat ek nou aanraak. 1 Korintiërs 10 vers 12. Daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val. Hoe gemakkelijk raak ons nie baie maal in ons geestelike lewens nie? Hoe gemakkelijk raak ons nie baie maal met die feit of met die toestand van ons aanbidding nie? Hoe gemakkelijk raak ons nie net met die gedachte, maar ek is mos 'n kind van die Here nie? Hoe gemakkelijk raak ons nie net met ons alledaagse wandel met die Here nie? Hoe gemakkelijk raak ons nie ook baie keer maar met sonde nie? Ons kom ook op een punt waar ons gemakkelijk raak en ons is selfversekerd. Maar ons besef nie eintlik hoe skadeloos ons is eintlik hoeveel skade maak ons aan onsself nie. Ons besef nie dat in die geestelike realm raak ek skadeloos nie. Ek sien meer vir die vijand 'n gevaar nie. Weet jy wat, ek wil vir jou eerlijk sê, weet jy, kom val die duivel baie kinders van die Here aan, dan kom hy aanhoudend aan om hulle aan te val, omdat hulle vir hom 'n bedreiging is. As dinge gaan begin goed gaan in jou lewe, dinge gaan te goed, worry. As daar nie 'n bietjie verdrukking en vervolging, en van die Here partykeer maar 'n bietjie tuchtiging kom nie, raak ek 'n bietjie bekommerd. Hoekom? Want dan het Godse stem raak stil, as die duivel begin oorneem, ne? Weet jy wat, dit is nogal interessant, kinders van die Here sal daarvan getuig, hoeveel grief het mense nie begin, hy sê, van dat ek die Here begin dien het, kyk, is alles net rof in my lewe. Hoekom? Want die vijand like het nie, dat jy die Here dien nie. Hy like het nie. Maar, baie male kom ons op 'n punt in ons geestelike lewe, waar ons net gemakkelijk raak. Ons raak gemakkelijk met ons gebedslewe. Kom ons draai gou 'n bietjie om, as God nou na jou gebedslewe moet kyk, en aan my gebedslewe moet kyk, kom ons wees nou vanmôre eerlik, sal God tevrede wees met jou gebedslewe? Sal God tevrede wees met hoeveel tyd jy in gebed met hom spandeer? My enkel, ek bid elke dag, ek bid as ek kerk toe gaan, ek bid as ek ry, ek praat, jy is great, maar ek praat van, kom ons praat van die genuine intieme gebedslewe wat jy met die Here moet hê. Sal God tevrede wees of het jy gemakkelijk geraak met jou gebedslewe? Het jy gemakkelijk geraak met jou gebedjie wat jy vanavond voordat jy gaan slaap, gaan geopsê? Het jy gemakkelijk geraak met Bybel lees? Het jy gemakkelijk geraak met om kerk te mis? Het jy gemakkelijk geraak met jou wandel met die Here? Wie het al 'n sonde in sy lewe gehad waarmee hy 'n struggle gehad het? 'N stradige stryd mee gevoer het? Het jy al op hierdie punt nul gekom waar jy gemakkelijk geraak het met die sonde? Waar jy sê, ach wat, ek sal maar weer môre vergifnis vra. Het jy op die punt gekom waar jy gemakkelijk geraak het? Dit was een van Goliath sy grootste foute gewees wat hy gemaak het. Daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Oef! Hy weet nie dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie. Sien die woord van die Here sê vir ons op telke plekke, geef ons die woord wat hy vir ons sê, ondersoek jouself. Gaan dan 'n bietjie introspeksie. En vra 'n bietjie die, ek wil jou deur vanmiddag. Vra 'n bietjie die, as jy die guts het om dit te doen. Here, wat staan tussen my en u? Dit is 'n gevaarlike vraag daai om te vra. Jy sal verbaas wees. Vra 'n bietjie vir die Here, Here, is u gemaklik? Is u tevrede met wie ek is? Hoe my gebedslewe lyk? Hoe my geestelike lewe lyk? Hoe my geloofslewe lyk? Of het ek op 'n punt gekom waar ek gemaklik geraak het? Ag, maar ek is maar 'n kind van die Here. Ek gaan maar weer Sondag kerk toe en ek het gemaklik geraak. As jy gemaklik geraak het,
en jy voel nou so ongemaklike gevoel, prys die Here. Want ek garantie, nie een van ons wat hier vanmorgen sit, kan sê, Here, ek is waar ek moet wees nie. Goeie laat het tot die val gekom, as gevolg van die gemak. Die volgende punt, ek het dit nou genoem, dis so vlugtig. Hy het verwag die Israeliete sal opgee. Daarom het hy elke dag, vir 40 dae lang, hulle so getreiter. Kyk, hy was 'n baasvegter, almal was bang vir hom gewees. En niemand het dit geweet. Niemand het die guts om hom te fight, hy het dit geweet. Alhoewel hy al die swakpunte gehad het, die vyand het nie raak gesien, hy het hom nie gesien as daai swakpunte nie. As Israel na hom gekyk het, het hom gesien as Goliat, die reus, die verskrikke baasvegter. Dis hoe hulle hom gesien het. En kom ons wees nou eerlik. Hoe moes daai Israeliete gevoel het vir 40 dae? Kan jy sien, dis ook om so arrogant op geraak het met hulle. Want hy het geweet, niemand gaan hulle fight nie. Hy het geweet. En eventueel wat sou gebeur het, as Dawid nie op die toneel verskyn het nie. Eventueel sou hulle op boet opgegee het. Eventueel sou hulle gesê het, nee, ons gee die ding op vir bad job. Ons gee nou maar oor. En hulle sou die oorwinning behaal het. Want niemand het in 40 dae se tyd die moed gehad om op te staan teen hom nie. So hulle sou ook nooit. En ek garantie hulle, dat 41ste dag sou hulle moet opgegee het, hulle sou hulle goed gepak het en getrek het. Ek wil vir jou vandag iets verduidelik van die vyand, wat jy moet vandag besef. En dit sluit nou aan by die vorige punt wat ek genoem het van om gemaklik te raak in jou geestelike lewe. 1 Petrus 5 vers 8, hoor nou mooi, wat sê hy? 1 Petrus 5 vers 8, wees nugter en waaksaam, want julle teenstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hy loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Weet julle wat? Een ding van die duiwel, ek wil nou nie goed praat nie, maar een ding van die duiwel, waaragtig, hy het nie 'n leie haar op sy kop nie. Kan ek julle dit vertel? Die vyand word nie moeg nie. Hy sal nie opgee om jou aan te val nie. Net soos Goliat ook nie opgegee het met Israel nie. Eventueel het hulle moeg geraak. Maar hy sal nie moeg raak nie. Weet jy wat, hy het nie eers vir Jesus uitgelos nie. Ga lees 'n bietjie Matteus en Lukas 4, daar waar Jesus in die woestyn was. Het hy na Jesus gekom en hom versoek. Dan sê hy daar in die einde, hy het hom vir 'n ruk lank alleen gelaat, of wel uitgelos, 'n ruk lank. Wat het beteken dit? Hy het maar weer teruggekom. As hy nie eens vir Jesus uitgelos het, wat laat jou ding, hy gaan jou uitlos? Dan kry ek mos hierdie sê ding, pastoor, ek los die duivel uit, dan los hy my uit. Hy sal jou gaan uitlos nie. Hy wil jou steel, hy wil van jou steel slag en verwoes, dis sy mission. Hy is uitgestuur om jou te steel, te slag en te verwoes. Sy mission in die wêreld, in die lewe, is om van jou te steel, te slag en te verwoes. Wil nie vir my kom vertel, ek los hom, dan los hy my uit. Moenie gemaklik raak in jou geestelike lewe nie. As die duivel jou nie kan vang met sonde nie, vang hy jou met godsdiens. Hoor wat ek jou vandag vertel. In hierdie lockdown het ek het gesien, dat die kerke toe was, hoe baie mense het van die pad af geraak, omdat hulle gemaklik geraak het in hulle geestelike lewe, omdat hulle gemaklik geraak het in hulle geestelike toestand. Ek het baie hard gesien. Kom ons wees eerlik, hoe baie kinders van die Here het lou geword in hierdie lockdown tyd waar die kerke toe was. En as ek, en my nou asseblief om hemelsnaam net nie jou hand nou opsteek nie, want dan skinder allemaal weer van jou. Maar kom ons vir sê, as ek moet sê, steek op jou hand jy, wat in hierdie tydperk van hierdie lockdown, kan voel jou geestelike lewe het 'n nok gevat, is nie meer so sterk soos wat het was nie. Ek wonder hoeveel mense sal hulle hande opsteek. En as hulle eerlik moet sê, ek getuig, ek is nie meer daar waar ek moet wees nie. Hy wie meen dat hy staan, moet op as dat hy val nie. Wat het gebeur?
Het jy nie dalk van die eigenschappen van Goliath in jou leven begin toelaat nie? En wat het gebeur op die einde van die dag? Jy het verwag, ach die duivel, hy sal by ons nou nie kataza nie. Jy het lig, jy het, hoe kan ek sê lig geword vir hom? Jy het hom te lig opgesom. Ja, hy is oorwin deur die bloed van die lam. Ja, hy is oorwonne vijand. Maar wragtig, jy lewe nog in die wereld, hoor. Hy sal nie stop nie totdat ons by nog by Jesus is nie. Dis al wanneer hy jou gaan uitlos is wanneer jy by Jesus gaan. Terwyl jy nog asemhaal, trust my, hy gaan vir jou vat. Hy gaan jou traai. En weet jy wat? Jy kom het nie eers achter nie. Goliath het eers achtergekom, hoe klein David daar ingekom, en sy attitude is anders as die ander, anders as die anders nie. Hy het eers achtergekom, David sy houding was anders nie. Hy was so vol van homself, so gestaan, en hy het verwag hulle sal opgee. En hy was trots en hoogmoedig. Hy was blind, hy was kortsigtig. Hy was vol trots en hoogmoed. Hy het sy oog van sy taak het eintlik afgehaal. Wat het gebeur? Die volgende ene, Goliath se fout, een van sy foute was, hy was nie aanpasbaar nie. Hy was nie veranderlik, hy was nie aanpasbaar in sy omstandighede nie. Hy het die verkeerde wapens gehad vir die geveg, hy was op die verkeerde vegterrein gewees, want kyk een bietjie wat sê die woord van die Here, David het hom gehaas na die vegterrein. So David het eerste die vegterrein uitgevat wat vir hom een voordeel gegee het. En David het geweet, Goliath kon nie op afstand beklein nie. Kom denk jy, David is slinger vel gehad. David gesien wat sy wapens het, toe hulle vir hom die wapens wil gee om teen Goliath te veg, toe sê ek kan met die goed loopie. Dis nie die wapens wat ek gewoond is aan nie. Ek kan die close distantie beklein nie. Ek kan die one-on-one beklein nie. Ek kan nie vir leeuw sê, kom hier so papa gaan vir jou. Dis ook om ek een slingervel het. En weet julle wat dan ding die mense, ach, een slingervel is die gevaarlik, kom ek julle gauw iets vertel van die slingervel. Die slingervel wat David gehad het, as jy gaan kyk, sy kapasiteit wat hy ding gehad het, nee, die velocity wat hy ding gehad het, is die selfde kracht as een 45 pistool. Een 45 kaliber pistool. Dis groot, ouwens. Dis die force wat hy klip het. Dis die selfde as een 45 kaliber pistool. As julle, vir julle wat nie verstaan wat dit beteken nie, trust my, hy maak een gaaikie oor. Dis die kracht van die wapen. En die voordeel van David was, hy kon op een afstand beklei. Goliath kon nie. David was vinniger gewees. Hy het die swaar wapenrusting gehad wat hom afgeweeg het nie. Hy was raads, hy kon beweeg. Goliath, al het hy swaard gehad, weet julle, ek weet nie eens geweet wat Goliath sy swaard geweet, weet al is gevoel swaard, is een rechte genuine swaard. Praat nie van die katana swords nie, die goed is baie lig, hulle word lig gemaakt. Ek praat van die rechte ou medieval swaarde. Die goed is hondswaar, jy praat van 30 kilogram plus. Nou wat het Goliath sy swaard in het geweeg nie? Julle het gesê wat het sy armor geweeg, so sy mobiliteit was aangepas, hy was nie aanpasbaar nie, hy was op die verkeerde vegterrein, hy was op die verkeerde afstand. Nou wil ek vir jou sê, die kind van God in vandagse tyd, is ook baie male op die verkeerde plek, hy is ook nie aanpasbaar nie, in die sin van, hy wil nie verander nie. Goliath was gewoond geweest, dus so hy beklei het, dus so het was. Hy was nie aanpasbaar met sy omstandighede nie, hy was nie aanpasbaar met sy situasie nie. En net so kom die kind van die Here ook en hulle verander nie. Hulle wil dieselfde bly. Die woord van die Here sê vir ons, dat hy het alles nuut gemaak, wanneer jy tot Jesus gekom het, vind daar verandering in jou lewe plaas. Hy sê, maak van jou 'n nuwe skepsel. Maar weet jy wat is die groot probleem in vandagse tyd met kinders van die Here? Hulle wil nog steeds die ou mens bly. Hulle wil die Here dien, maar nog steeds soos die ou mens. Hulle wil nog steeds wees soos die ou mens, dink soos die ou mens, redeneer soos die ou mens, leef soos die ou mens. Daar is die verandering nie. Hulle is nie aanpasbaar nie. Hulle sit met die verkeerde wapens. Ons gaan nou daarna kyk. Hulle sit op die verkeerde vegterrein. Hulle is op die verkeerde afstand.
Maar op die einde van die dag kost dit dat die kind van God val. Romeine 8 vers 5, hoor mooi hierso. Romeine 8 vers 5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Jy sien die dag toe jy na Jesus toe gekom het, en jou hart en jou leven vir Jesus oorgegee het. Moet daar een verandering plaasvind in jou leven. Daar moet een mindset change ingetree het, wat gesê, maar luister, ek dink nie meer soos die wereld nie. Ek gaan nie meer leef soos die wereld nie. Nie meer optree soos die wereld nie. Daar gaan verandering wees. Wie moet change? Weet jy wat, mense verwag, wanneer hulle na Jesus toe kom, en weerligstraakje, en hulle ewerskielik, dis hulle ewerskielik, hierdie perfecte volmaakte persoon. Hulle verwag, okay, right, ek gaan nou change. Nee, jy moet change. Jy die vrye wil ontvang, jy met die keuse maak en sê, luister hier, ek gaan nie meer in sonde wandel nie. Luister hier, ek gaan nie meer vir hierdie goed val nie. Weet jy wat, ek gaan nie meer praat soos ek gepraat het, dink soos ek gedink het nie. Hy wie vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Dit is ook hoe mense weer terugval, dit is ook hoe mense weer in sonde val. Hulle bedink vleeslike dinge, hulle begeer vleeslike dinge. Weet jy, Goliat was in 'n comfort zone gewees, totdat sy fondasie geskit is. Goliat was verkeerd bekleed, hy was verkeerd bewapen. As jy in die vlees wandel, sal jou geveg ook in die vlees. En wat sê die woord vir die Heer vir ons in Efesiërs 6? Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Hy wie geestelik is, bedink geestelike dinge. Jy sê, wanneer ek in die geestelike stryd kom, wanneer ek in die situasie kom, waar ek een aanslag beleef van die vijand, of waarin ek iets beleef, die kind van God, wat vleeslike dinge dink, sal die fight in die vlees wil opruit. Sal nie besef, beluister hier so, hierdie geveg is eintlik een geestelike stryd nie. Jy sien, as God jou anker is, sal jy bewapen wees met Godse wapenrusting, nie met jou eie vlees en bloedkrag nie. Weet jy, baie male probeer ons situasies hanteer in die vlees uit, of in die vlees. En ons raak vleeslik, kyk mense, ek raak ook van partij keer maar kwaad en agressief en alles, en dan wil ook maar vleeslik raak. Maar ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Jy sien, Godse wapenrusting is nie swaar nie. Die vleeslike wapenrusting is baie swaar. Wat is die geestelike wapenrusting? As ons kyk na al die dinge wat ons wegvat van die Here af, die werke van die vlees, dit is die vleeslike wapenrusting. En op die einde van die dag sal ek dieper val en ek sal val, want ek is nie mobiel nie. Die sonde, die ongeregtigheid, die alle goed bind my vas. Kom, sit alles by mekaar. Dit sit my verkeerde plek. Dit gee my die verkeerde wapens. Dit maak my nie mobile nie, net soos Goliat. Dit sit my op die verkeerde vegterrein, want nou veg ek al in die vlees en nie in die gees nie. Wie gaan staande bly? Ja, precies. Daarom moet ons begin besef, en wanneer ek wandel in die wapenrusting van God, nou ek het die hele reeks genoem die wapenrusting van God, hy is op YouTube ook beskikbaar, gaan kyk dit. Gaan werk daar ding bykie deur. Dis levensbeginsels, wat God ons leer, om in die gees te wandel. En wanneer ons die concept besef, en ons begin dit toe te pas in ons leven, nie net te leer nie, maar toe te pas, dis wat ons gaan weerstand kan bied, teen die aanslag van die vijand. Want, Godse wapenrusting, beskerm ons, sit ons met die regte wapens in ons hand, die regte swaard van die gees, bewapend met die regte woord van God, met Godse beloftes, met Godse woord. Efesiërs 6 is die wapenrusting as jy wil gelees, maar gaan doen asseblief, doen julle self 'n guns, gaan bestudeer die wapenrusting reeks vir my. Hy is op YouTube, baie van julle het ook op flash drives, hy is daar ook beskikbaar ook. Gaan kyk 'n bietjie die wapenrusting, werk dit deur, en begin dit toe te pas in jou lewe.
Jy sien, want as God die anker is, sal ons bewapen wees met sy geest, met sy swaard, en ons sal God sy beskerming beleef. Jy sien, Goliat het staat gemaak op sy vleeslike wapens, op sy mobility, op sy krag. Wat sê God? Nie deur krag, of deur geweld, maar deur my geest, so spreek die Here. Jy sien, as jy oorwinning in die geest wil ontvang, dan moet jy begin wandel ook in die geest. Nog een fout wat Goliat gemaak het, is hy David geonderskat. Hy het David totaal en al geonderskat. Want hy was vol van homself, vol trots en hoogmoed. Hy was een baasvechter. Ach, wie is hierdie klein snotkopje wat nou hier na my toe kom? Dis eigenlijk sy redenasie gewees. Sorry, ek sê dit so. Maar dis seker wat in sy hart mis opgekom het. Wil hy nou te my kom? Hy sê ons vir my, jy kom na my, is ek een hond dat jy na my toe kom met klippe en stokke en goed? Sê, wat traai jy nou eigenlijk doen, David? Maar weet jy wat, en as ek gaan kyk na die, baie kinders van die Here is so vol van hulle self, so vol godsdienst, is so vol van die eie ek, dat hulle nie agterkom, hulle is eintlik 'n oop teken nie. Mense onderskat baie male ook hulle self. Ag man, ek sal nie mislei word nie. Ag man, ek sal nie daar verval nie. Né? Ek dink hierdie hele epidemie, wat ons beleef, as ek kyk na wat gepreek word, meerendeels, wil ek eindelijk vir mense sê, jylle word nie mislei nie. Jy sal ons nie mislei word nie. Baie mooi. Mense is besig met nonsens. Oh, ek sal nie mislei word nie. Ek ken die woord van die Here, is het? Hoeveel verkeerd jylle Bybel gelees? Nie nog nooit, maar ek ken die woord. Mooi Boeswaan, mooi. Ek sal nie daarvoor val nie. Weet jy hoeveel mense val vir misleiding? Kom ons vat die boodskap oor die wegraping in hierdie tyd. Hoeveel mense het die mekaar geraak? Ek kry dagliks boodskap, ek is so confused. Bly by die woord van die Here. Bly by die woord van die Here. Jy sien, David, Goliat het David geonderskat. En so jy ook, moet nie jouself onderskat nie. Pastoor, hulle sal my nie mislei nie. Weet jy, as daar is een rede hoekom een mens waarsku teen sekere leerstellings, en teen sekere goed, en sê, hy, oppas hiervoor. Ek loop nie rond, hy, oppas nie. Weet jy wat is een van die grootste tekortkominge in die kerk van die Here in vandagse tyd, en ek sê dit weer, dit voel of ek myself herhaal, bid vir die gawe van onderskeiding van geeste. Daar is nie meer die gawe van onderskeiding onder kinders van die Here nie. Weet jy, dit is my hartseer as ek sien, hoe mense val, vir allerhande woordkie, vir allerhande doktriniekie, want hulle is nie geanker in Godse woord, hulle is nie bewapen, hulle bedink in die geestelike dinge nie. Ek wil vir jou sê, moet nie jouself sterker skat, as wat jy regtig is nie. Dit klink erg wat ek hier so sê, maar wat probeer ek daardoor sê, want mense opruit in die vlees. Weet jy, die duivel is die vader van die leens. Johannes 8 vers 44 sê dit vir ons, hy is een mensmoordenaar, hy is die vader van die leens. En weet jy wat, die kinders van die Here kom dit te vul, want hulle onderskat die vyandse taktiek. En dan wat ek gesê, as jy nie kan kry met sonde en die vang jy met godsdienst, eventueel, as jy nie geanker is in die woord van die Here nie, as jy nie Godse beloftes in jou hart het nie, as jy nie Godse woord het, as jy nie jou focus, wat het ek in die begin gesê, die heel eerste punt, as jy nie jou focus hou op die volbringde werk van Jesus nie, gaan nie val. Nog een ding wat hy gedoen het is, hy David vervloek. Hy David vervloek. Jy het ons gehoor dat hy al gesê, hy het hom vervloek by sy gode, sê die woord van die Here vir ons. Wat sê Spreuke 18 vers 21, dood en lewe lê in die mag van die tong. En elkeen wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet.
Vir jy sê wat jy saai, sal jy maai. Wat jy saai, sal jy maai. Wat spreek jy? Lyk jou spreektaal. Wat spreek jy oor jouself? Wat spreek jy oor ander? Hoe klink jou taal? Hoeveel dood spreek jy op 'n daaglikse basis oor jouself? Ha? Môre broer, hoe gaan dit? O, pastoor, arm en geduldig. Wat spreek jy oor jouself? Ag, ons karring maar aan. Wat spreek jy oor jouself? Ha? Hy Dawid vervloek. Oppas wat jy sê. Ek wil even vir jou sê, oppas om nie jou seëninge in vervloekinge te verander nie. Weet jy wat, ons kla so makkelijk met 'n wit brood onder die arm, is die spreekwoord. Uit ondankbaarheid uit. Ons ondankbaarheid bring 'n vervloeking in ons lewe. Hoekom? Want God seën ons en wat doen ons? Ons mou net. En ons kla net. Ek wil so vinnig deur die goedjies gaan. Wat jy saai, sal jy maai. Goliat se voorkop was sy ondergang. Want toe hy klip hom tref, toe val hy. Toe Dawid gegaan en die swaard uitgehaal het om onthoof. Sy verstand, jou verstand, jou kop, is baie male ook jou ondergang. Jou gedagtes bepaal jou lewenspad. Wat dink jy? Hoe dink jy? Hoe redeneer jy? Jou verstand, jou eie denke, jou redenasies kan veroorsaak dat jy val. 2 Korintiërs 10 vers 5. Gaan ons 3 gedeeltes lees. 2 Korintiërs 10 vers 5. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen ons die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus Jesus. Neem jy elke gedagte gevange tot eer van Jesus. Romeine 8 vers 5. Want die wat vleeslik is bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is bedink geestelike dinge. Kolossense 3 vers 2. Bedink die dinge wat daarbo is. Nie wat op die aarde is. 2 Korintiërs 10 vers 5, Romeine 8 vers 5 en Kolossense 3 vers 2. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Weet jy wat jou denkwyse kan jou lewe bepaal? Hoe jy dink, hoe jy redeneer. Ek gaan nou nie te diep ingaan in nie. Ek het 'n boodskap inleid gedoen oor jou gedagtes. En ek het ook, daar is ook een boodskap, bedink die dinge wat daar bo is. Daar is twee boodskappe, een is oor gedagtes en een is bedink die dinge wat daar bo is. Ga luister een bykie weer die boodskappe van my. Jou gedagtes bepaal jou levenspad. As jy verkeerde gedagtes het, gaan het jou laat val. Snaaks interessant genoeg, ne, dat een van die wapens wat genoem word, is die helm van verlossing. Wat beskerm die helm? Jou gedagtes. Jou gedagtes. Wat jy dink. En wat sê die helm van verlossing? Die volbringde werk van Jesus aan die kruis. Hou jou gedagtes daarop. Hou jou fokus daarop. Kan jy sê, dit kom alles terug na die een punt toe. Jesus Christus, hom as gekruisigde. Nog een fout van Goliat. Hy word beskryf, en dis die laaste fout wat ek wil aanspreek vanmôre. Goliat word beskryf as die onbesnede Filistyn. Nou, gaan nie nou in detail ingaan oor die besnijdenis en whatever nie, maar wat beteken dit? Daar was geen verbond tussen hom en tussen God nie. Kijk, die verbond van Abraham was ingestel met die besnijdenis, dat God vir hom gesê, ek geef vir jou die land Kanaan, en as teken daarvan, moet julle die besnijdenis ontvang. Nou, hier word beskryf as die onbesnede Filistyn, en in die Oud Testament, dit was die Oud Testamentiese gebruik, was die Israel moes besnij geword het om te wys, hulle is deel van Godse verbond. In die Nuwe Testament kom ons en Jesus sê, ek gee aan julle 'n nuwe verbond, ek gee aan julle 'n nuwe testament. En wat was dit? Hy het gesê, ek gee vir julle my liggaam en ek gee vir julle my bloed. Ek gee vir julle my lewe aan die kruis. Hy het vir ons 'n nuwe testament gegee, 'n nuwe verbond gegee. Hy het gesê, deur genade word jy gered, net jou werk en dit is 'n gawe van God, sodat niemand kan roem. Jy sien, en daarom is dit belangrik, jy gaan Goliat het geen verbond met God gehad nie. En daarom het hy tot 'n val gekom. As jy nie in Christus Jesus is nie, as jy nie Jesus in jou lewe het nie, gaan jy tot 'n val kom.
Jy sien, want Jesus geef vir ons die besnijdenis van die hart, ons gaan het nou lees. Wanneer ons naar Jesus toe kom, besnij hy ons hart. Ons gee ons hart en leven oor aan hom. En hy maak ons niet dier sy Heilige Gees. En hy versoen ons met God, wanneer ons in geloof naar hom toe kom. Efesiërs 2 vers 11, en ons gaan daar so lees, tot en met vers 22, dat is een lang gedeelte, gaan so vir julle lees, Efesiërs 2 vers 11, daarom onthou julle dat wat julle vroeger heidene in die vlees was, onbesnede, en genoem word dier die sogenaamde besnijdenis dat in die vlees met die hande verrig word, dat julle in die tijd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel, en vreemdelinge ten aansien van die verbond, van die belofte, sonder hoop en sonder God in die wereld, maar nou in Christus Jesus, het julle vroeger wat ver was, nabij gekom, deur die bloed van Christus, want hy is ons vrede, hy wat albei ingemaak het, en die middelmuur van scheiding afgebreek het, doordat hy in sy vlees die vijandskap tot niet gemaakt het, namelijk die wet van geboye, wat in inzetting kan bestaan, zodat hy deur die vrede te maak, die twee in homself tot een nieuwe mens kon skep, en albei in een lichaam met God kon versoen, deur die kruis, nadat hy daaraan die vijandskap doodgemaak het, en hy wat die evangelie van vrede kon verkondig aan julle wat ver was, en aan die wat nabij was, want daarom het ons al bij die toegang deur een gees tot die Vader. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bijwoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Gebou op die fundament van die apostels en profete, terwijl Jesus Christus self die hoeksteen is. En wie die hele gebouw goed saamgevoeg verrijs tot de heilige tempel in die Heere, en wie ook saam opgebouw wordt tot de woning van God in die Gees. Jy sien, Jesus Christus, daar is dit een weg. Daar is nie een ander manier. Ek kan nie die ou verbond wil vasthou en die nieuwe verbond nie. Ek kan nie myself wil red nie. Ek kan nie uit die vlees uit wil opruit nie. Dit komt terug naar die eerste punt toe van hy het sy focus gehad, hy kon nie sien, hy het sy focus afgehaal van die evangelie af. Ek het Jesus Christus nodig. Kolossense 2 vers 8 tot 15, Kolossense 2 vers 8 tot 15, pas op dat niemand julle as een buit wegvoer, dier die wysbegeerte en nietige misleiding nie, volgens die oorlevering van die mense, volgens die eerste beginsels van die wereld, en nie volgens Christus nie, want in hom woon al die volheid van die Godheid lichamelik, en jylle het die volheid in hom, wat die hoofd is van alle overheid en mag, en wie jylle ook besnij is met die besnijdenis, wat nie met die hande verrig word nie, dier die lichaam van die sondige vlees af te leen in die besnijdenis van Christus. So wat beteken dit? Jy moet jouself bekeer. Kan nie in die sonde blijf wandel nie. Jy moet jouself bekeer. Omdat jylle saam met hom begrawe is in die doop, waar jylle ook saam opgewek is dier die geloof, en die werking van God wat hom met die dode opgewek het. En jylle wat dood was, door die misdaden en die onbesnedenheid van jylle vlees, het hy saam met hom levend gemaakt, doordat hy al die misdaden vergeef het. Wat sê hy? Jy moet die vlees met sy begeerigheid kruisig, jy moet het besny. En jy moet jouself in Christus plaas. En die skuldbrief teen ons, wat hy met sy uitsending ons vijandig was, uitgedelg en weggeruim het, door het aan die kruis vast te naal, nadat hy die owerhede en die magte uitgeklee, en hulle in die openbaar tentoongestel, en daardoor hulle oor hulle getriomfeer het. Ek wil vir jou sê, daar is net een weg tot redding, daar is net een weg tot geloof, daar is net een manier, en dit is om gehoorsaam te wees aan die woord van God, jou geloof en vertrouwen in Christus te plaas, jou oog gevestig op Jesus, die pad te loop, gehoorsaam aan sy woord, en oorgegee aan Jesus. Jy kan nie hierdie stryd waarin ons leef, tot en met Jesus ons kom haal, bekostig om jou oog van die evangelie af te haal. Jy kan nie bekostig om hierdie foute wat Goliat gehad het, om Jesus een kant te geplaas het, jou eie leven ook te doen nie. Jy sien, hy was een onbesnede Filistijn, het geen verbond met God gehad nie. En weet jy, baie van ons leven so, asof ons geen verbond met God het. Jy moet die vlees met sy begeerlikhede kruis, jy geloof in jou vertrouwe plaas, in wat Jesus in die kruis gedoen het. Jy moet gehoorsaam word aan sy woord. Goliat het tot die val gekom, en op die einde van die dag, wat het het gekos? Sy leven. Ek wil vir jou sê, as jy hierdie punte van Goliat in jou leven het, oppas, gaan jou leven kos. Dit gaan jou leven kos. Nie net in hierdie wereld nie, maar ook hierna. Goliat het tot val gekom, deur baie aspekte. Hy was kortsigtig. Hy was 'n onbesnede Filistijn. Hy was uitdagend, hy was uitdagend, hy was vol trots en hoogmoed. Hy het verkeerde wapens gehad. Hy het al die
goeders wat ons vandag deur gegaan het, het hy gehad in sy lewe. Het sy lewe gekos. Ek wil vir jou vra, as jy nie ook dalk vandag 'n Goliat in jou lewe nie. As daar 'n Goliat in jou lewe is, kruisig hom voordat te laat is. Amen. Vader, baie dankie dat ons vanmôre weer hier u woord kon hoor. En Here, dankie dat ons weer vanmôre kon hoor, Here, dat u vir ons gesterf het aan die kruis om vir ons 'n nuwe lewe te gee. Here, vanmôre wil ek bid dat mense hierdie woord ter harte sal neem, dat hierdie woord mense sal bewus maak van hulle geestelike toestand, Here, veral die tyd waarin ons leef, Here. Hierdie tyd is so naby aan die koms. En Here, dis nou die tyd om aan die slaap gevang te word. Here, dis nou die tyd dat ons soos Goliat tot 'n val moet kom nie, Here. Ek wil bid, Vader, dat u ons sal help deur die krag van die Heilige Gees om hierdie Goliatte in ons lewens te identifiseer. Dat ons dit kan kruisig. En Here, dat ons gereed sal wees op u koms. Here, binnekort gaan u kinders kom haal. En Here, ek wil bid dat u ons bewaring sal hou deur die Heilige Gees. Heilige Gees, kom spreek tot ons harte vanmôre. En wees u die naprediker van hierdie woord. Salf en seën dit. En Here, ek wil bid dat mense regtig 'n wake-up call sal kry deur hierdie boodskap. Deur te identifiseer, maar Here, ek kan tot 'n val kom as gevolg van hierdie Goliatte in my lewe. Seën dit vanmôre in Jesus naam. Kinders van die Here sê. Amen.